En 'n heerlike, heerlike, lekkere, koue maandagmôre vir jou. Toe word dit nou sommer skielik winter. Wat 'n onaangenaamheid. Ek is glad nie 'n mens vir koue nie. En ja, dan is dit maandag en ons moet gaan werk en vir party ons is weet jy wat God se woord sê? Doen alles soos van harte vir die Here. Selfs jou job. Doen dit soos van harte vir die Here. Luister gou-gou hier, ek het ietsie raak gelees wat ek met jou wil deel. When a person applies enthusiasm to his job, the job will itself become alive with exciting new possibilities. Julle gaan vanmôre en gaan geniet vir 'n slag dit wat jy doen. Met 'n attitude change, dit is nie 'n werk nie. Ek hou hiervan, ek lewe hiervan en dis wat ek doen. En kyk hoe verander die job in iets wat jy geniet. Maak saak wat jy doen nie. Here, baie baie dankie dat ons vanmôre kon opstaan. Dankie dat ons met entoesiasme dit gaan doen waaraan ons weet ons lewensstandaard gemeet word, waaraan ons werk, wat vir ons kos op die tafel sit, en gee vanmôre vir ons, Here, 'n gesindheid wat sê, "Thank you, Lord." Maak U die beste daarvan. Amen. Hey, gaan geniet jou job. Bye bye.